Die vroeë kerkvaders, die vroeë kerk, daar rondom die Middellandse See, na Christus, het baie van die vroeë kerk en ouens, hulle het hierdie stap probeer toepas. Hulle het in die konteks van 'n groep gelowiges, hulle was gelowiges, hulle het in Jesus geglo, maar hulle het ook gesê maar hier is goeders in ons lewe, en hulle praat in Engels daarvan as 'n vice. Die manne wat 'n toolbox het, sal weet wat 'n vice grip is, 'n vice grip. Dis 'n ding wat as jy iets wat styf is wil losdraai, dan gebruik jy 'n vice grip. Jy knyp hom so vas en jy draai hom lekker styf en hy byt, en daai vice grip kan 'n ding wat baie stewig vas het, kan hy losmaak. 'n Vice. Maar die vroeë kerkvaders en hierdie ouens het gesê, julle sal byvoorbeeld hierdie naam dalk al gehoor het, Thomas Aquinas. Hulle het so van die 4de eeu na Christus tot die 13de eeu na Christus, het hierdie ouens gesien, daar's sekere vices, dis goeders wat, kom ons noem dit vandag vestings. Dis 'n ding wat so vassit in jou lewe, dat dit verhinder jou om regtig die lewe wat God vir jou bedoel het te beleef in sy volheid.